nog 'n wenk wat ek vir julle kan gee, is om te kyk na neklyne en halslyne. Dit is regtig iets wat mense onderskat. So die regte neklyn en halslyn kan 'n verlengende effek hê op jou lyf. So ek het nou byvoorbeeld 'n V neklyn aan en dit het my nek langer lyk en dit is ook 'n vertikale lyn wat dit skep. So dit skep lengte en verlenging. 'N neklyn wat hoër is, gaan jou nek korter laat lyk en veral as jy 'n groter borsmaat het, gaan hierdie tipe neklyn jou 'n nog groter borsmaat gee. So jy gaan dan eerder wil gaan vir oop, laer neklyne vir 'n langer en verslankende effek. Hier is nog voorbeelde van rokkies, toppies en blouses met mooi halslyne wat nou beskikbaar is in die winkels. Besoek gerus ons webtuiste vir meer inligting oor ons dienste.